Hallo, my naam is Johannes Gerber. Ek maak hierdie video om vir die Here dankie te sê vir die reën wat ons gehad het. Dit was baie droog en die damme was amper leeg. En as ek so deur die veld fiets gery het en sien hoe leeg die damme is, het ek so gebid en gesê, Here, stuur asseblief vir ons reën dat hierdie damme kan vol word. En nou het ons baie goeie reën gehad. Ons het ver oor die 200 mm gehad in net meer as 'n week sonder enige vloedskade. Al die damme is vol, die stroompies loop en alles is nuut in die veld. En terwyl ek so deur die veld stap, kry ek hierdie gedagte terwyl ek alles sien wat so mooi is om 'n video daarvan te maak. En met hierdie video wil ek vir die Here dankie sê dat hy my pad langs gekom het en dat hy my lewe verander het en dat hy my oë oopgemaak het en dat hy my elke dag deurdra en beskerm en vir my sorg en dat hy my elke dag lei en dat ek lief is vir hom en dat ek weet hy gaan my van hier af vorentoe ook verder lei. Ek hoop u geniet hierdie video. Dankie en groete.